Vandag vat die Suid-Afrikaanse sanger, liedjie-skrywer en TV-aanbieder Gerard Steyn ons op 'n magiese ervaring. Nie net met sy musiektalent nie, maar ook met 'n teepartytjie uit Wonderland vir sy hele gesin. Vat ook al die okasie. Ek like het om tyd te maak om my gesin. Ek dink ek is besig om in 'n slaghuiskat te verander. Kyk, wat's die okasie? Elke dinsdag aand om 7:00 op SABC 2.